Julle kan asseblief vanoggend vir my oopmaak by Eksodus 2 vers 1 tot 25. Eksodus 2 vers 1 tot 25 asseblief. Ek wil net by oom Cassie hoor, is hy reg of moet ek bietjie harder oom? Is hy reg so? OK. Eksodus 2 vers 1 tot 25. Dis die tweede boek in die Bybel, so hy's daar vroeg in die begin. Eksodus 2 vers 1 tot 25. As jy hom in die Nuwe Testament vind, dan is dit nie die regte boek nie. Okay. Eksodus 2 vers 1 tot 25. Net voordat ons lees, kom ons sluit net die oë en dan nader ons die Here asseblief. Vader, waar ons nou by u voete kom sit as u kinders, liewe Heer. Vader, mag u vanoggend aan ons u verborge dinge, u geheimenisse openbaar. Vader, mag ons in hierdie eenvoud van hierdie storie wat ek glo ons almal ken, waarhede toepaslik vind vir ons lewens, waarhede wat ons kan gebruik tans in ons lewens. Vader, waar ons vanoggend gaan kyk na hoe om 'n leier te wees vir u, waar ons gaan kyk hoe u hand in Moses se hele lewe was, u leiding, u voorbereiding vir sy roeping. Vader, mag ons vanoggend ook sodoende selfrefleksie doen, om u hand in ons lewens te sien. Om agter te kom dat u ons stoer is, dat u ons al vir jare voorberei het vir ons roepings. Maar die vraag is vanoggend, liewe Heer, wat doen ons? Leef ons dit uit, of voel ons nog steeds nie reg nie? En Vader, sodoende vra ek dat u ons deur hierdie boodskap vanoggend sal lei, dat u ons sal motiveer, dat u ons denke sal vernuwe en herskep, dat ons sal besef dat maak nie saak hoe oud ek is, of hoe lank ek u ken nie, maar dat u ons roep om na alle nasies toe te gaan. Dat u ons roep om mense te doop, maar ook so belangrik om hulle als te leer wat u ons geleer het. En Vader, mag nie een van ons versuim in hierdie taak nie, maar mag u ons lei en ook sodoende motiveer om uit die skei uit te klim op die water en net ons oë op u te hou. Vader, ek vra al hierdie dinge in u heilige naam. Amen. So as ons vanoggend lees uit Eksodus 2 vers 1 tot 25, lees ek uit die ou vertaling, die 33 tot die 53 vertaling, en die opskrif sê, geboorte van Moses, hy vlug na Midian. Vers 1, en 'n man uit die huis van Levi het gegaan en 'n dogter van Levi geneem. En die vrou het swanger geword en 'n seun gebaar, en toe sy sien dat hy mooi was, het sy hom 3 maande lank weggesteek. Maar toe sy hom nie langer verborge kon hou nie, het sy vir hom 'n mandjie van biesies geneem en dit met lijmgrond en pik bestryk. En sy het die seentjie daarin neergelê en dit in die riete aan die kant van die Nyl gesit. En sy suster het op 'n afstand gaan staan om te wete te kom wat met hom sou gebeur. En Farao se dogter het na die Nyl afgegaan om 'n bad te neem, terwyl haar diensmeisies aan die kant van die Nyl heen en weer geloop het. Toe sien sy die mandjie tussen die riete en stuur haar slavin en laat dit haal. Nadat sy dit oopgemaak het, sien sy die kind en kyk, dit was 'n seentjie wat huil. En sy het hom jammer gekry en gesê, dit is een van die kinders van die Hebreërs. Toe sê sy suster aan die dogter van Farao, sal ek vir u 'n pleegmoeder uit die Hebreëse vroue gaan roep, dat sy vir u die seentjie kan soog? En Farao se dogter antwoord haar, ja, en die jong meisie het geloop en die seentjie se moeder geroep. Daarop sê Farao se dogter vir haar, neem hierdie seentjie en soog hom vir my, en ek sal jou loon gee. En die vrou het die seentjie geneem en hom gesoog. En toe die seentjie groot geword het, bring sy hom na die Farao se dogter, en hy het haar seun geword. En sy het hom Moses genoem en gesê, ek het hom mos uit die water getrek. En in die dae toe Moses al groot was, het hy na sy broeders uitgegaan en hulle harde arbeid aangesien. En hy het gesien hoe 'n Egiptiese man 'n Hebreëse man, een uit sy broers, slaan.
En hy het hierheen en daarheen gekyk, en toe hy sien dat daar niemand was nie, het hy die Egiptenaar doodgeslaan en hom in die sand begrawe. Die volgende dag het hy weer uitgegaan, en daar was 2 Hebreëse manne wat met mekaar veg. Hy vra toe vir die een wat ongelyk gehad het, waarom slaan jy jou naaste? En hy antwoord, wie het jou as owerste en regter oor ons aangestel? Dink jy om my dood te slaan soos jy die Egiptenaar omgebring het? En Moses het gevrees en gesê, waarlik, die saak het bekend geword. En toe Farao van die saak hoor, het hy probeer om Moses dood te maak. Maar Moses het van Farao af weggevlug en in die land van Midian gaan woon. En hy het by 'n put gesit. En die priester van Midian het 7 dogters gehad. Die het gekom om te put en die drinkbakke vol te maak, om hulle vader se kleinvee te laat drink. Maar die veewagters het gekom en hulle weggedrywe. Toe staan Moses op en help hulle en laat hulle vee drink. En toe hulle by hul vader Reuel kom, sê hy, waarom kom julle vandag so gou? En hulle antwoord, 'n Egiptiese man het ons uit die hand van die veewagters verlos, en hy het ook volop vir ons geput en die vee laat drink. Daarop sê hy vir sy dogters, en waar is hy? Waarom het julle die man dan daar laat staan? Roep hom, dat hy brood kan eet. En Moses het ingewillig om by die man te bly, en hy het aan Moses sy dogter Sipora gegee. En toe sy 'n seun baar, het hy hom Gersom genoem, want hy het gesê, ek het 'n vreemdeling in 'n vreemde land geword. En in daardie lang tyd het die koning van Egipte gesterwe, en die kinders van Israel het gesug en geweeklaag vanweë die slawerny. En hulle geroep om hulp oor hulle slawerny het opgeklim tot God. En God het hulle gekerm gehoor, en God het gedink aan sy verbond met Abraham, met Isak en met Jakob. En God het die kinders van Israel aangesien, en God het hulle geken. Net tot sover. Verskoon asseblief my uitspraak van party van die name. Soos wat ek verstaan, weet ons nie eintlik hoe om hierdie name reg uit te spreek nie. Maar soos wat julle weet, is ons tans besig met die reeks wat handel oor die boek van Eksodus. En ons trek vanoggend by preek 3 in hierdie reeks, en ook by 'n nuwe hoofteksgedeelte wat hoofstuk 2 is van Eksodus. En ons gaan vanoggend bietjie kyk na hoe om 'n ware leier te word. En nou praat ek glad nie van 'n wêreldse leier, 'n leier van net mense nie, maar eintlik 'n goddelike leier. Iemand wat in die geloof leiding kan neem. En ons kan miskien die volgende 2 vrae vra voordat ons na ons teksgedeelte kyk. En dit is, word 'n leier gebore as 'n leier? Of word 'n leier miskien opgelei en gevorm as 'n leier? En ek glo, voordat ons aanbeweeg, is dit miskien ietsie van albei. Dat elkeen van ons 'n roeping ontvang, en dit is ook ons keuse of ons daai roeping gaan uitleef of nie gaan uitleef nie. Maar tog vorm die Here ons deur ons ervarings hier op aarde. Hy vorm ons deur die dinge waardeur ons gaan. Hy vorm ons deur sy woord, en hy rus ons ook toe vir die spesifieke roeping wat hy op ons geplaas het. En dan gaan ons ook vanoggend kyk, en dit is my eintlik meer belangrik. Dus ek wil hê elkeen van ons moet, soos wat ons deur hierdie verhaal werk, wat ons elkeen so goed ken, dat ons nie in die eenvoud verlore sal raak nie, maar dat ons deur dit God se hand sal sien in hoe hy vir Moses gevorm het as man. Gevorm het sodat hy 'n leier van leiers kan wees. En ook sodoende dat hy een van die bekendste leiers en ook grootste leiers sou word wat die volk al ooit gelei het. Natuurlik na Christus. En sodoende wil ek hê, deur dit moet julle die grootheid raak sien. Hierdie storie is so eenvoudig, want ons ken dit van Moses op die Nyl, van sy moeder wat hom in die skei sit, van Farao se dogter wat hom daar uit red en hom aanneem as haar seun. Maar kyk na die onmoontlike wat moontlik geraak het. Want as vandag iemand getuig het van hierdie storie, is die storie van hulle lewe, sou daai man boeke kon verkoop het onder gelowiges. En hy sal miljoene gemaak het
as hy daai boeke verkoop het. En ons almal sou kaartjies gekoop het om te kom hoor het hoe hy getuig van sy lewe. En sodoende wil ek hê ons moet dit so na dit kyk. En in jou eie lewe refleksie doen en sê, maar elke ding waardeur ek gegaan het, al was dit miskien my eie dwaase keuses as dit slegte goed was, het God dit nie tog ook gebruik om ons voor te berei vir die dinge waarvoor hy ons geroep het nie. En dan wil ek vanoggend vir jou vra, jy moet in jou eie hart beantwoord, waarvoor het God jou geroep? Waarom sit ons hier vandag? Maar waarvoor het God jou spesifiek geroep in sy liggaam, in sy seun se liggaam? En sodoende die vraag dan wat ons op die einde gaan vra te beantwoord, maar leef jy jou roeping uit? Doen jy iets met hierdie voorbereidingswerk, met hierdie toerustingswerk wat God al miskien vir 40 jaar in jou lewe gehandhaaf het? Of is ons miskien soos Jona en Moses by die brandende bos, waar hy gesê het wat, ek kan nie voor mense praat nie, en Jona wat bang was om met 'n wrede volk te gaan praat oor die Vader, en ook sodoende eintlik geweier het. Is ons nie miskien skuldig aan hierdie ook nie? Om te sê, ons kan nie net kerk toe kom om net toegerus te word nie, maar wat doen ons? So as ons dan na ons hoofteksgedeelte kyk, kan ons eerstens sê in heel eenvoud, Moses was gebore eintlik in die perfekte situasie, sodat God hom kon gebruik het, opgelei het, gevorm het, soos wat ek sê het, om een van die grootste, mees belangrikste leiers te word in die geskiedenis van Jode. As ons kyk na in die Nuwe Testament, waarmee het die Jode mekaar bemoedig, is met hierdie storie. Dis die God wat die Israeliete bevry het uit Egipte uit. Julle weet hoe het hulle gepraat in die Nuwe Testament. En die hoë ag wat hulle geplaas het op Moses en sy lewe ook. Moses wat die eerste 5 boeke neergepen het. Maar dan kan ons vra, maar wat het Moses hierdie goeie leier gemaak? En ons 3 hoofpunte waarna ons gaan kyk, miskien nie net vanoggend nie, ons gaan ook volgende Sondag daarna verwys, wat hierdie unieke leierskapstyl gevorm het. Eerstens is dit sy waardes, tweedens sy vermoëns en laastens sy lewenservaring. En hierdie 3 aspekte is wat elke een van ons ook vorm as mens. Dink gou daaraan, gewoonlik sê ons dat iemand op 'n sekere manier optree omrede sy opbrengs, omrede dit wat met hom in die verlede gebeur het, omrede dit wat in sy lewe gekweek is deur die tipe werk wat hy moes gedoen het, omrede dit wat hy verkry het by die Here, miskien attribute of miskien gawes, of miskien menslike gawes. Party mense word gebore en hy kan net praat voor mense met hierdie goeie stem, hierdie predikant stem. Party mense het geen skaamte om dit te doen nie, en party van ons het. En sodoende wil ek ook vanoggend vir julle sê, moenie net selfrefleksie doen op die menslike gawes wat die Here vir jou gee het nie. Maar let veral op die swakpunte wat hy sterkpunte gemaak het. Want gewoonlik is dit juis die aspekte waarin hy jou wil gebruik. Hoekom? En dink aan waaruit het ons geopen vanoggend, sodat daar nooit hoogmoedigheid kan wees in jou hart as jy jou roeping uitleef ter wille van die Here nie. Dat jy nooit kan sê, dit is omrede ek nie, maar altyd in nederigheid kan sê, alleenlik Christus, alleenlik deur die genade, kan ek hier so staan en met julle gesels, vir jou bid en ook die evangelie met julle deel. So as ons vanoggend kyk na die eerste punt van ons hoofteksgedeelte, gaan ons net vanoggend fokus op die eerste 40 jaar van Moses se voorbereiding. En hierdie 40 jaar, baie interessant, is die 40 jaar wat Moses in Egipte spandeer het, voordat hy weggevlug het uit Egipte uit. Ons het altyd hierdie prentjie en ons denke dat Moses 'n jong man was toe hy gevlug het. Hy was eintlik 40 jaar al oud toe hy uit Egipte uit gevlug het van die farao af. So ons kan ook sê wat vir my baie uniek was van Moses se eerste 40 jaar en die opleiding wat hy ontvang het, was dat dit eintlik meerendeels vrouens was wat hom opgelei het. Vrouens was wat hom beïnvloed het in hierdie eerste 40 jaar. Sy moeder, sy suster en sy moeder wat hom aangeneem het, die farao se dogter.
En ek sê glad nie vanoggend dat geen mans enige invloed op sy lewe gehad het nie. Ons lees vlugtelik van sy pa, van sy vader, maar miskien is die logiese rede want sy pa was 'n slaaf. En ek seker, julle weet ook, 'n slaaf het seker 10:00 baie vroeg in die oggend opgestaan om te gaan werk en baie laat in die aande by die huis gekom. En sodoende in daai kort tydjie wat Moses by sy moeder gewoon het sy pa ook nie 'n groot rol gespeel in dit nie. Ons lees glad nie van Aaron, sy ouer broer in hoofstuk 2 nie, want miskien was hy ook al oud genoeg om saam met sy pa te gaan werk, miskien in die landerye of daar waar hulle vir Pitmon en Ramses gebou het, die 2 stede. En dan kan ons ook sê dat ons nie eintlik veel enigiets ooit lees of glad nie weet of Farao se dogter 'n man gehad het nie. En sodoende kan ons sê dat ons hoofteksgedeelte veral klem op 3 vrouens lê: sy suster, sy moeder en sy moeder wat hom aangeneem het. So as ons dan na hierdie invloed kyk van hierdie vrouens, lees ons in vers 1 tot 2, en 'n man uit die huis van Levi het gegaan en 'n dogter van Levi geneem, en die vrou het swanger geword en 'n seun gebaar, en toe sy sien dat hy mooi was, het sy hom 3 maande lank weggesteek. Nou eerstens was Moses se ouers se name Amram en ook Jochebed was sy moeder se naam. Maar ons moet onthou in hierdie konteks is nog dieselfde as die eerste hoofstuk. Die Egiptenare het 'n wetgewing gehad dat enige seentjie wat gebore word in die Nyl gewerp moet word, sodoende dat hy kan sterf. En sodoende sien ons eintlik die liefde van sy ouers raak, want ek seker alle ander ouers het ook probeer om hulle seentjies weg te steek. Ek dink net as jy jouself indink vir jou eie kinders, en ek het nog nie eers kinders nie, dan kan ek by myself indink dat ek sal sterf vir hulle, en dit wys die liefde wat hulle gehad het, want natuurlik, as die Egiptenare hierdie kindjie ontdek het, of sou ontdek het, sou hulle 10-1 die hele gesin doodgemaak het. Sou hulle 10-1 die ouer broer ook doodgemaak het, en so aan. Maar ons sien in hierdie verhaal dat Moses se moeder besef het dat sy hom nie langer meer kon effektief wegsteek nie. Miskien was dit omrede hy groter word, omrede hy huil, dan vra mense, hoorie, maar ons nie gedink julle het 'n kind nie, en sodoende sou dit miskien klomp vrae gemaak het wat die Egiptenare hom sou gevind het, maar sy kom toe agter die plan om haar seentjie in 'n skei te plaas en hom in 'n rivier te plaas sodat hy 'n toekoms kan hê. En ons kan eintlik nie net sê 'n beter toekoms nie, maar eintlik 'n lewe kan hê, want hy moes doodgemaak geword het. En sodoende kom Farao se dogter in die prentjie in vers 3 tot 6 wat sê, maar toe sy hom nie langer verborge kon hou nie, het sy vir hom 'n mandjie van bissies geneem en dit met lijmgrond en pik bestryk, en sy het die seentjie daarin neergelê en dit in die riete aan die kant van die Nyl gesit. En sy suster het op 'n afstand gaan staan om te wete te kom wat met hom sou gebeur. En Farao se dogter het na die Nyl afgegaan om 'n bad te neem, terwyl haar diensmeisies aan die kant van die Nyl heen en weer geloop het. Toe sien sy die mandjie tussen die rietes en stuur haar slavin en laat dit haal. Nadat sy dit oopgemaak het, sien sy 'n kind en kyk, dit was 'n seentjie wat huil, en sy het hom jammer gekry en gesê, dit is een van die kinders van die Hebreërs. En ek glo ons almal ken veral hierdie gedeelte van die storie, van Moses en die mandjie en op die rivier, maar een ding wat ons in gedagte moet hou, en dis hoekom die vorige 2 sondae so belangrik was, is dat die Jode nie gebly het eintlik waar die kom ons sê die paleis van Egipte was nie. Hulle het in Laar Egipte gewoon, wat eintlik heel bo in Egipte is, waar die Nyl in verskillende riviere smelt en ook uitmond in die see. So eintlik moes Moses se moeder hom verbygeneem het, vir kilos gestap het met hom in hierdie mandjie saam met die sussie, en hom geplaas het in die rivier, want onthou die rivier sou, as hulle hom geplaas het waar hulle gewoon het, om in die see ingevat het, glad nie verby die paleis of waar die Farao se dogter sou gebad het in die Nyl. En sodoende moet ons ook besef, ek dink ons het baie keer hierdie prentjie uitgedryf in die rivier, nee? Rivier het hom gevat. Maar ons lees baie spesifiek dat hulle hom tussen riete geplaas het, vir wat se rede? Sodat die rivier hom nie sou gevat het nie.
dat hy daar sou gebly het tussen die riete. En ons moet ook besef dat van die grootste krokodille in die wêreld te vinde is in die Nyl. En sodoende het ek so 'n bietjie gaan oplees oor hoekom spesifiek die riete. En interessant sê hulle waar die riete veral dik was, die krokodille het nie baie gehou daarvan om daar te wees nie, omrede die son nie daar op die water skyn nie. Want julle weet krokodille hou daarvan so om in die son te lê met hulle monde oop om hutte op te bou. En sodoende het ook almal wat gebad het in die Nyl of water geskep het, dit gewoonlik by riete gedoen. Want dit beteken daar sal nie 'n krokodil daaronder lê wat net uitkom en jou gryp nie, net vir interessantheid. Maar ook 'n baie belangrike vraag is wat ons vir onsself kan vra is, was dit Moses se moeder se intensie dat hy moes groot word in die koning se huis, in die farao se huis? En eintlik kan ons sê ons weet nie, want die gedeelte brei nie uit op dit nie. Maar ons kan met eenvoud sê, tog het hulle die mandjie geplaas waar hulle geweet het die farao se dogter sou bad. En miskien was die idee nie dat farao se dogter hom sou aanneem nie, maar miskien een van die meisies wat slavinne was, wat in die paleis gewerk het. En sodoende sien ons eintlik God se hand in hierdie verhaal op hierdie spesifieke punt. Ons sien dat God in farao se dogter se hart gewerk het met sy liefde. Want onthou net, van meeste van die koninklikes wat ons al ooit van geleer het en gelees het, nie net in die Bybel nie, maar deur die hele geskiedenis, is dit hoogmoedige mense. Mense wat wreed is, wat dink, hulle is beter, hulle is amper gode teenoor die res van die mensdom. En dit wys hoe God 'n vrou van 'n ander nasie, van 'n ander kultuur, van 'n ander geloof gebruik, om liefde te toon teenoor eintlik 'n kind wat doodgemaak moet word. Dit wys vir ons haar moederlike liefde, maar ook hoe sy teen haar eie vader se wette gedraai het. Want onthou, in daai tyd het die Egiptenare vir farao gesien as 'n god. En as jy teen die farao draai jy teen jou geloof. Dit is soos om vir God te verraai. En dit wys net vir ons hoe ver sy sou gegaan het om hierdie kind ook te beskerm. Maar ons sien ook hoe God dit bepaal, en dit is 'n wonderwerk, want onthou ons het sê daar op die tydstip was omtrent 2 miljoen Jode gewees wat in daai streek gewoon het. En is dit nie 'n wonderwerk dat hulle dadelik toe vir Moses oorgee aan sy moeder en aan sy suster nie? Uit 2 miljoen Jode. En ons lees van hierdie in vers 7 tot 9 wat sê, toe sê sy suster aan die dogter van farao, sal ek vir u 'n pleegmoeder uit die Hebreëse vroue gaan roep, dat sy vir u die seentjie kan soog. En farao se dogter antwoord haar, ja, en die jong meisie het geloop en die seentjie se moeder geroep. Daarop sê farao se dogter vir haar, neem hierdie seentjie en soog hom vir my, en ek sal jou loon gee. En die vrou het die seentjie geneem en hom gesoog. Is dit nie 'n wonderwerk, soos wat ek nou net genoem het, dat Moses toe eintlik vir, ons kan sê, 3 jaar by sy moeder gewoon het daarna nie. Dat sy moeder tot 'n loon verkry het, want omdat hulle was slawe gewees. Hulle het omtrent niks gehad nie. Dat hulle eintlik 'n beter lewe verkry het uit hierdie hele deel uit, soos die Engels sal sê, as wat hulle self ingedink het. Hulle het gedink hulle verloor 'n seun, maar sodoende verkry hulle 'n seun terug en hulle verkry geld ook daarvoor. En dit wys net vir ons weer eens hoe God in hierdie situasie werk. En natuurlik na 3 jaar moes Moses se moeder vir Moses terugneem na die farao se dogter waar hy sou opleiding verkry en ook groot word as haar seun in die paleis. En ons sien hierdie in vers 10 wat sê, en toe die seentjie groot geword het, bring sy hom na die farao se dogter en hy het haar seun geword. En sy het hom Moses genoem en gesê, ek het hom mos uit die water getrek. Nou voordat ons aanbeweeg, kan ons eerstens vir onsself die vraag vra, maar hoe sou hierdie opbrengs gelyk het in farao se huishouding? En ons kan eerstens sê, Moses het die beste van alles ontvang. Hy het die beste onderrig verkry, hy het die beste militêre opleiding verkry, want hy word gesien as 'n koninklike. Hy sou die beste kos ontvang het, en ook die beste van alles wat geld kon gekoop het.
En wat vir my baie interessant is, as jy deur veral die psalms lees en so aan, veral in die Ou Testament sien ons die skryfstyl wat gebruik is, veral in gedeeltes wat poems is, soos die Engels sal sê, in 'n gedigformaat geskryf is, dat dit beïnvloed is deur die Egiptiese gedigte. Omrede Moses 'n leier was wat onderrig ontvang het by een van die slimste lande en koninkryke wat op daai tyd bestaan het. Die Egiptenare was wel bekend om alles op te teken van geskiedenis af regdeur. Hulle was een van die lande wat eerste suksesvol was met grootskaalse boerdery ook. Nie net om mense te lei nie, maar ook om vee en landerye te onderhou en ook sodoende nie net te onderhou nie, maar dat dit vrug dra vir die toekoms. En sodoende sien ons hoe God 'n ander nasie gebruik, 'n heidene nasie, om 'n leier te vorm. 'n Leier te vorm met kennis, met intellek en wat miskien natuurlik hopelik wyse keuses kon maak. Maar ons sien ook deur hierdie tydperk waar Moses in Farao se huishouding bly, dat Moses eintlik nog altyd geweet het dat hy nie 'n Egiptenaar was nie. Dat Moses nog altyd geweet het dat hy eintlik deel is van hierdie slawe. En dan kan ons sodoende ook miskien noem dat Moses in hierdie tydperk ook beïnvloed was, nie net deur Egiptiese invloed nie, maar ook deur 'n Joodse invloed. Want natuurlik moes daar slawe ook daar in die paleis gewerk het. Hy het natuurlik gesien as hy miskien buite rondloop, hierdie mense wat sy mense is, wat swaar kry, en hy het natuurlik met hulle 10 ook gepraat, en ons lees van hierdie veral in Hebreërs 11, vers 24 tot 26, wat vir my 'n baie interessante gedeelte is, wat sê, deur die geloof het Moses, toe hy groot geword het, geweier om die seun van Farao se dogter genoem te word, omdat hy verkies het om liewer sleg behandel te word saam met die volk van God, as om 'n tyd lank die genot van die sonde te hê, en die smaad van Christus groter rykdom geag het as die skatte van Egipte, want hy het uitgesien na die beloning. Dit is 'n baie interessante gedeelte wat praat oor Moses in die Nuwe Testament. En wat vir my werklik opvallend is, hoe God Moses se hart gevorm het in hierdie tydperk. Onthou, hy word groot in 'n huishouding, soos wat baie van ons jare terug in 'n huishouding groot geword het, om mense te haat, groepe mense te haat. En kinders het net gehaat omrede die ouers gehaat het. En sodoende in Egipte was dit presies dieselfde. Die Egiptenare het hulle self gesien as meer in waarde, meer in belangrikheid, meer in status as hierdie Jode wat onder hulle is. Maar Moses het nooit dit aangeneem nie. Waarom? Want God het gewerk in hom. Wys dit nie vir ons hoe God hom voorberei het nie? Dat hy in sy eie denke tot hom voorberei het vir hierdie werk, dat hy 'n hart sal hê vir sy eie mense, al het hy gelewe in 'n ander kultuur en saam met ander mense, hoër en meer belangrik as sy mense. En ek weet in eenvoud is hierdie heel eenvoudige storie sover, en eintlik van volgende Sondag af raak dit baie interessant, waar Moses wegtrek en ook sodoende 'n leier en 'n gelowige man vind in 'n ander gebied, waar hy vir die volgende 40 jaar gewoon het, voordat hy as 80 jaar oud teruggekeer het Egipte toe. Maar sien ons nie hoe God se hand in elke aspek van Moses se lewe sienend is nie? En ons gaan volgende week bietjie gesels dieper oor Moses wat die Egiptenaar doodgemaak het, en wat dit beteken het vir hom. Maar mag ons vanoggend selfrefleksie doen en in dankbaarheid opkyk na die Here en sê dankie dat ek op hierdie tydstip hier is. Dankie vir die geloof wat U aan my skenk, vir die genade wat U elke dag aan my verleen en ook uitstort op my, U liefde. Want ek kan nie anders om te sê in my eie lewe,
dat deur al die moeilikhede en die goeie dinge wat ek gegaan het, as ek terugkyk, kan ek nie anders as om God daarin raak te sien nie. Hoeveel keer hy my beskerm het toe ek jonk en dom was, en nog steeds dom is, net bietjie ouer. Hoeveel keer hy my leiding bied, in aspekte waar ek nooit gedink het ek sou leiding ontvang het en ook onderrig verkry het nie. Hoe hy my deur swaar tye laat gaan het, maar my hand styf vasgehou het, sodat ek kon leer en groei. En sodoende vra ek julle vanoggend, maar wat maak ons hiermee? Ons weet wat met Moses gaan gebeur, hy gaan 'n leier word van 'n volk, van 'n nasie, hy gaan saam met God 'n nasie stig, wat tot vandag toe bestaan, wat die enigste antieke nasie is, wat se taal nog gepraat word, en wat ons nog daai taal kan lees, omrede dit sy nasie is. Wat beloftes dra op hulle, wat nog sal waar word, en wat God altyd onderhou het. 'n nasie wat ons onder sy beloftes nou val omrede ons weergebore is, sê die woord vir ons dat ons Abraham as geestelike voorouder het. Dat ons onder dieselfde seëninge val. Maar staan ons nie skuldig, soos wat die Jode skuldig gestaan het, reg deur die eeue en vandag nog steeds, dat ons hierdie groot seëning nooit meer iets gedoen het nie. Hierdie gawe van die geloof, hierdie ewigheid wat ons ontvang, dat ons absoluut hier sit en miskien sê, ek weet nie tot wat is ek geroep nie. Maar ook, miskien kan ons sê, dit bietjie dieper en verder vat, en sê, maar ek het nog nooit eintlik probeer om uit te vind waarvoor ek geroep is nie. Ek is net gelukkig om te sê, ek is 'n kind van die Here. Maar sien ons dat in Moses se geval, en natuurlik in ons lewens, dat nie een van ons geroep word sonder 'n roeping nie, sonder 'n doel nie, dat elke een van ons tot voor redding al voorbereid geword het, opgelei is om 'n sekere doel te speel in die liggaam van Jesus Christus. En sodoende wil ek julle vra deur hierdie eenvoud, wat is dit? Miskien is dit nie om 'n leier van nasies te word nie, hopelik nie. Ons het 'n snaakse klomp nasies hier in Suid-Afrika, hulle het nog nooit saam gestaan nie, maar miskien om 'n leier van gelowiges te word. Miskien om 'n dienaar te word in die kerk, soos elke een se roeping is. Miskien is dit nie om 'n predikant te word nie, maar miskien is dit om barmhartigheid te toon in die liggaam. Miskien is dit om te bemoedig, om te bid. Miskien is dit om gasvryheid te toon, want dit is 'n gawe van die Here ook. Maar elke een van ons word geroep. Is dit nie net hartseer dat baie van ons nooit by daai roeping uitkom nie? Is dit nie waarvan die eerste brief aan die 7 gemeentes in Openbaring praat, die brief aan die Efese, waar dit natuurlik gemik is op gemeentes en simbolies, maar wat daar staan is, as julle nie bekeer en terugkeer na julle eerste liefde toe nie, sal ek kom en eintlik julle land van julle wegneem en dit vir 'n ander gee. En sodoende, ons word opgelei, maar as ons nooit uit die skei gaan klim en op daai water loop in geloof nie, mense, wat is ons nut? Wat is ons doel? Want ons koppel in hoogmoedigheid baie waarde aan om te sê ons is weergebore en gered en ek het die ewige. Maar God kies ons alleenlik om sy werk te doen. Hy kies jou nie om hier te sit net saam met my en absoluut niks te doen nie. Hy kies ons om te werk in die son, om ons lewens op te offer ter wille van die evangelie in die sondige wêreld. En sodoende hoop ek motiveer julle vanoggend, as jy nie weet waarvoor jy geroep is nie. Ons is 'n liggaam. As jy linkerhand sukkel, kom die regterhand en hy help hom. Kom gesels met ons. Vra die Here, raak betrokke, want jy gaan nie weet as jy nie betrokke raak nie. In eenvoud vra die Here net vir gehoorsaamheid. Maar hoe lank het ons weggeskuil van die gehoorsaamheid teenoor die roeping? En sodoende nooit uit die skei uit geklim nie. Dink wat sou gebeur het as Jona
nooit teruggekeer het nie, as God nooit die walvis gestuur het nie, of as Moses by die brandende bos net sê, sorry, ek is klaar. Ek het nou 'n vrou, ek het kinders, ek wil nie. Ek is te oud, ek is 80. Ek kan nie praat voor mense. Dink wat sou gebeur het, God sou iemand anders ter opgelei het vir dieselfde doel. En sodoende mag dit nie verby ons gaan nie. En mag ons begin groot vreugde vind in ons roepings teenoor die Here. Want dit is waar jy gaan groei, vrug dra en ook wat jou gaan bemoedig om aan te hou as dit moeilik gaan. Amen. Kom sluit die oë. Vader, ons prys U vir die eenvoud van hierdie getuienis van Moses. Vader, maar ons kan nie anders as om U hand in dit raak te sien nie. As om alleenlik U hand in dit raak te sien. Maar Vader, waar ons as U kerk, as U seun se bruid, as U seun se liggaam hier sit vanoggend voor U. Vader, mag U ons begin meer doelgedrewe gebruik. Mag U aan ons roepings openbaar, want tog het Paulus geskryf in Efesiërs dat ons al reeds alle geestelike seëninge ontvang het. By bekering self, by redding self. En Vader, mag U ons dan sodoende meer effektief gebruik in hierdie gemeenskap. Dat ons werklik sal begin ons visie en ons missie uitleef, en dit is om uit te gaan. Uit te gaan om U liefde te verkondig, U seun se boodskap. Maar Vader, mag ons nie langer net hier sit en kennis opbou en dit nie gebruik nie. Want dit is nie wysheid nie, maar dwaasheid. 'n Wyse man weet wat reg is en hy doen wat reg is en hy doen wat hy voor geroep word. Want dit is reg. 'n Dwaase man weet wat reg is, maar hy doen dit nie. Het die kennis om die regte keuses te maak om uit te gaan, maar hy doen dit nie. En Vader, mag U ons sodoende daai vrymoedigheid gee, daai dapperheid sal gee in ons harte, om uit die skei uit te klim, uit ons gemaksones en voluit te leef vir U. Vader, ek dra ook dan ons res van ons gemeente op, ons vriende wat werk, ons families wat werk op hierdie dae so Sondag. Vader, mag U hulle harte styf vashou. En mag hulle ook besef in hierdie oomblik dat U het ons gekies vir 'n spesifieke doel. En dit is deur die werk wat ons doen op hierdie aarde, U te eer en te verheerlik. Amen. Julle kan staan en dan staan dan en ontvang die seën. Die Here is langs jou om jou in sy arms toe te vou. Die Here is agter jou om jou teen die aanvalle van die bose te beskerm. Die Here is onder jou om jou te dra as jy val. Die Here is binne jou om jou te lei met sy Heilige Gees. So seën die Here jou tot in alle ewigheid. Amen.